Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Skoonheid wat blywend is. Julle versiering moet nie uiterlik wees nie, haarvlegtery en omhang van goud en aantrek van klere nie, maar die verborge mens van die hart in die onverganklike versiering van 'n sagmoedige en stille gees wat baie kosbaar is voor God. 1 Petrus hoofstuk 3 verse 3 en 4. In kleredrag, soos in alle dinge anders, is dit ons voorreg om ons Skepper te eer. Hy wil hê dat ons klere nie net netjies en gesond moet wees nie, maar ook gepas en betaamlik. Ons voorkoms in elke opsig moet gekenmerk word deur netheid, beskeidenheid en reinheid. Ons klere, hoewel beskeie en eenvoudig, moet van goeie gehalte wees, van betaamlike klere en geskik vir diens. Eenvoud in kleredag, wanneer dit verenig word met beskeidenheid van gedrag, kan baie help om 'n jong vrou te omring met daardie atmosfeer van heilige terughoudendheid wat vir haar 'n skild teen 1000 gevare sal wees. Dit is reg om goeie materiaal te koop en dit versigtig te laat maak. Dit is ekonomie. Maar ryk versierings is nie nodig nie en om daaraan oor te gee is om geld te spandeer wat vir selfbevrediging in God se saak geplaas moet word. Beoefen ekonomie in jou uitgawe aan middele vir kleredrag. Wanneer die gedagtes daarop gerig is om God alleen te behaag, verdwyn al die onnodige versierings van die persoon. Hy, Jesus, sal die helder strale van die son van geregtigheid in die siel stuur, wat skoonheid en geur aan die geestelike lewe sal verleen. Hy sal aan die karakter die versiering van 'n sagmoedige en stille gees gee, wat in die oë van God van groot waarde is. Dit is reg om skoonheid lief te hê en te begeer, maar God verlang dat ons die hoogste skoonheid, dit wat onverganklik is, liefhet en eer soek. Geen uiterlike versiering kan in waarde of lieflikheid vergelyk word met daardie sagmoedige en stille gees, die fyn linne wit en rein, wat al die heiliges van die aarde sal dra nie. Hierdie klere sal hulle hier mooi en geliefd maak en sal hierna hul toegangsteken tot die paleis van die koning wees.